Die jaar is 2019. Een jaar nadat die aarde moes ontruim word. Klimaatverandering het sy tol geëis. Vir dekades het die kenners ons probeer waarsku, maar ons het ons nie aan hulle gesteer nie. Die eerste teken van die einde het gekom in februari-maart 2017. In een tydperk van 2 maande is Asië en Europa getref deur 4 kategorie 5 orkane met reënstorms wat onbeheerbare vloede veroorsaak. Meer as 1 biljoen mense is dood. Governmente trek saam en ontruimingsvoertuie word gebou ter voorbereiding van die onvermijdbare uiteinde. Maar daar is slegs spasie vir 5 miljoen mense met genoeg hulpbronne om hulle by die naaste leefbare planeet te kry. Mars. Die tweede natuurlijke ramp wat meer as 1 biljoen levens geëis het, het in November 2017 plaasgevind. Een aardbewing wat 9.9 op die Richterskaal gemeet het, het Zuid-Amerika in stukkies geskeur. Die nagevolge van die aardbewing was reg oor die wêreld gevoel, maar nêrens meer as in Australasie nie. Een tsunami met golwe van meer as 2000 voet het die kontinent byna uitgewis. Die ontruimingsproses is versnel en teen April 2018 was die voertuie gereed. Governmente het saamgestem dat die voortbestaan van die mensdom afhang van die korrekte keuse vir wie die 5 miljoen sitplekke gaan volmaak. Die vereistes was dat die persoon jonk, tussen 16 en 35 moet wees. Die persoon moet gesond wees met geen ernstige mediese geskiedenis nie. Hulle moet geleerd wees. Persone ouer as 18 moet 'n kenner wees in 'n veld waar die voortbestaan van die mensdom kan bevorder en verseker. Teen einde Mei 2018 was die ontruimingsplanne deurgesien en 5 miljoen mense het die aarde verlaat in die hoop om 'n nuwe plek te vind om huis te noem.
last minute. This message is why he survived on Earth. The evacuation plan was a success, and we've created a new colony on Mars. I've been sent back to find any survivors. In your capsule, you'll find a tracking device. You need to find an open field and activate this tracking device. But you must do this at night. Good luck. Duisende jare het mense s'nachts naar hemel gestaar en onself verloor tussen ontelbare sterre terwyl hulle verbeelding met hulle weg hardloop. Vir jare het die mensdom gedroom om tussen die sterre te kan beweeg en die ruimte te verken. Maar ons het toegelaat dat ons greep op ons drome gly toe ons aandag laat aftrek deur materialistiese aardse dinge. Toe ons toelaat dat politiek ons manipuleer, ons skei volgens ras, geslag, seksuele voorkeur en geloof. Toe ons oorlog verklaar vir olie of in die naam van 'n god of namens ons ras. Om uiteindelik by die sterre uit te kom, het dit die verwoesting van ons eie planeet en die ampere uitwissing van die mensdom vereis. Kom ons probeer maar weer.